Goeiemôre en hartelijk welkom familie. Ja, ik zit nog niet zo bij de kerk, maar het is nog niet zondagochtend nie. Dit is nou donderdagochtend en ons het die opname gemaakt om werkelijk saam op een technologische manier handen te vat en ontmoeting te hê. Dit is ons eerste online eredienst en mag ons hierdie platform gebruik om werkelijk te ervaar hoe die Here met ons op een tastbare manier kom praat, hoe hy met ons kom ontmoet en hoe hy ook met ons stap hierdie pad, hierdie reis toch saam met ons aanpak en dat hy ons nie gaan los nie. Gemeente, ek wil graag begin deur 'n gedeelte te lees uit Hebreërs 13. Die skrywer sê in vers 1, julle moet mekaar steeds met ware broederliefde lief hê. Moenie nalaat om gasvry te wees nie. Deur gasvry te wees het party mense, sonder dat hulle het besef, selfs engele thuis ontvang. Moenie hulle wat in die tronk is vergeet nie. Ly saam met hulle asof julle self daar is. Deel in die seer van hulle wat mishandel word, asof julle dit aan julle eie liggaam voel. Respekteer die huwelik in alle omstandighede, ja, ook selfs nou in lockdown. Ek en André praat vanoggend en ons besef, huwelikspaartjies gaan mekaar nou seker die beste leer ken. Wees getrou aan julle huweliksmaat. God sal almal wat immoreel lewe en in die huwelik ontrou is in die oordeel bring. Hou julle lewe vry van honger na geld. Laat wat julle het vir julle genoeg wees. Onthou dat God die versekering gegee het, ek sal jou nie in die steek laat nie. Daar kan ons moed skep en antwoord, die Here is my hulp, daarom sal ek nie bang wees nie. Wat kan een blote mens my aandoen? En dan hierdie baie belangrike gedeelte, waarop ek graag vanoggend wil fokus, onthou julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Dink aan wat voorbeeldige lewe hulle end uitgelei het en vertrou soos hulle op God. Jesus Christus bly steeds dieselfde, gister, vandag en vir altyd. Jesus Christus bly steeds dieselfde, gister, vandag en vir altyd. So familie, ons bevind onszelf in een baie vreemde, een baie onbekende tyd. Maar ek weet met absolute oortuiging in ons hart, dat soos hierdie skrywer gesê het, Jesus ons nie los nie. Dat hy nie van ons vergeet nie. En dat hy saam met ons reis deur die ongekende tydperk. Toe ek gedink het oor daardie waarheid, het ek ook 'n bietjie gaan navorsing doen oor die geskiedenis. Die geskiedenis van die kerk en die geskiedenis van gesondheidsepidemies deur die verloop van die mensdom se tyd hier op aarde. En dis nogals merkwaardig wat ek gevind het. Aan die een kant hoe erge epidemies daar was, maar aan die ander kant ook hoe die kerk na vore getree het. Hoe die kerk nie geretireer het of agteruit gegaan het nie, maar vorentoe gegaan het. Hoe die kerk sy staal gewys het in hierdie tyd. So laat my dan nou vir oggend toe, om net vinnig deur die geskiedenis saam met u te draf, om hierdie punt te beklemtoon. Die eerste ding wat ek raak gelees het, is die plaag van Cyprianus, en dit was 250 tot 270 na Christus, baie lang tyd terug. Hierdie plaag het gedurende Paasfees 250 na Christus in Ethiopië uitgebreek. En alhoewel het in Ethiopië uitgebreek het, het dit baie vinnig by Rome uitgekom. En vandaar het dit versprei na Griekeland en uiteindelik na Sirië. By die hoogste, mees ploftige tydperk van hierdie plaag 5000 mense per dag se lewens geëis in Rome alleen. 5000 mense per dag. Nou vriende, Rome is nie juist so groot nie. Rome is maar
tamelijk een klein plekje en 5000 mensen se levens is geëis. Boonop hierdie plaag was daar ook nog droogte en hongersnood en op ander tye vloede binnen hierdie 20 jaar wat ook levens geëis het. Ons lees van een persoon met die naam Cyprianus, die biskop van Carthago, wat oortuig was daarvan dat hierdie tyd waarin die persoon homself bevind het, die einde was van die wêreld. Maar vandag kan ons met oortuiging sê dat het nie die einde was nie. Ek meen, ons sit nou nog hier. En in retrospect kan ons dan sê, God was daar. De tweede massieve epidemie was die sogenaamde Black Death, of dan nou die zwart dood, jammer, dit is 10-10 in anglicisme, wat in 1343 sy kop uitgesteek het. In slechts 3 jaar, van 1348 tot 1350, het die Black Death 1/3 van die populatie tussen IJsland en Indië se levens geneem. 1/3 van die mense tussen IJsland en Indië het hulle levens verloor in 3 jaar as gevolg van die Black Death. Dit was echter ook belangrijk om te besef, of dit is echter ook belangrijk om te besef, dat daar een paar uitblinkers was aan die kant van die kerk gedurende daardie tyd. Een uitblinker wat vooral uitgestaan het was Catherine van Siena. Ongeacht die massieve gevaar waar die plaag ingehou het, het Catherine mense gaan besoek wat onder die plaag gelei het. Buiten Catherine was daar ook 3 baie bekende kerkvaders wat hulle staal gewys het gedurende hierdie tydperk van die Black Death. En ek gaan hulle name noem en jy sal miskien hulle name erken en mag dit vir 'n eie inspirasie wees, ook in hierdie tyd van COVID-19. Dat ons, al kan ons nie fisies in aanraking kom met ons medemens nie, is daar kreatiewe maniere wat ons kan uitdink om innoverend te wees in die manier wat ons van ander mense omgee, hoe ons hulle bedien, hoe ons betrokke raak en hoe ons luister. Die eerste ou, Ulrich Zwingli van Zurich. En ek wil graag vooral focus op 1519. Zwingli was van plan om na een lang tydse bediening een bietjie van een breek te vat, bietjie op vakantie te gaan. Maar net toe hy nog op pad was op vakantie, toe het die Black Death uitgebreek. Sonder om 2 keer te dink het hy omgedraai en teruggekeer, want hy het gedryf gevoel om die mense te gaan bedien. Die mense wat onder die plaag geval het. Reeds moeg het hy teruggekeer om hoop te bring aan die slagoffers en die goeie nuus van Christus aan die randfigure te verkondig. Kort voor lank het hy self ook hierdie plaag opgetel en het het gelyk of hy het nie gemaak nie, maar wonder bo wonder het hy. En daarom kan ons ook sê, God was daar. De tweede baie bekende kerkvader was Martin Luther van Wittenberg in 1527. In Augustus 1527 het die plaag op Wittenberg sy voorstoep opgedaag en een macht om mense het gevlug, maar nie Martin Luther nie. Hy en sy vrou het achtergebly. Sy vrou, Katharina, wat nog boonop hoogs swanger was in hierdie tyd, hulle het besluit om achter te bly. Hulle het besluit om hulle medemens voor hulle self te plaas, om vir hulle lief te hee, om vir hulle om te gee, om vir hulle te sorg. Ongeacht 'n klompie invloedrykes, sy pleidooi vir hom, om ook weg te kom, het Luther agtergebly en 'n paar leraars saam met hom. Hy het tot die gevolgtrekking gekom, dat het nie vir hom noodsaaklik is om agter te bly nie. Hy kan gaan, indien daar genoeg invloedryke, godvreesende leiers was om na hierdie mense om te sien. Maar na sy mening was daar nie so baie sulke mense nie. Daarom het hy ook agtergebly om vir hulle te bedien. Sy medemens, sy versorging was sy eerste prioriteit. 'N 3de persoon
Johannes Calvijn van Genève, 1542. Gedurende Calvijnse bediening was Genève op 5 verschillende manieren door die plaag aangeval. En door die tijd lees ons diezelfde, baie diezelfde as wat in Martin Lutherse leven gebeur het, in specifiek in die tijd waar die plaag die Wittenberg aangeval het. Mensen het vir Calvijn probeer aanmoedig om weg te komen, want hij was zo'n invloedrijke leier. En hulle wou nie hom as herder verloor nie, maar hy het besluit om achter te bly. Hy het besluit om mense te gaan besoek, om die evangelie te gaan versprei en om regtig God se liefde op een tastbare manier uit te leef. Ook soos in die geval van Martin Luther het daar toe ook ander leraars achtergebly. En dit het hulle in sy voetspore gevolg. Tot ongelukkig baie van hulle as gevolg van hierdie plaag doodgegaan het. Nadat sommige van die leraars gesien het dat hulle medewerkers, die ander leraars, hulle lewens verloor het as gevolg van hierdie plaag, het hulle maar besluit om ook in die pad te val. Maar nie Johannes Calvijn nie. Johannes Calvijn het onder die radar nog steeds mense besoek, sonder om eer daarvoor te ontvang, sonder om dit bekend te stel of om dit te verkondig. Hulle het nou nie daai tyd sosiale media gehad nie. Hy het onder die radar het hy omgegee, lief gehad en het hy Christus aan die mense verkondig. Vriende, buiten hierdie massiewe gesondheidsepidemies weet ons ook nog van die pokke epidemie 1758, die cholera epidemie van 1854, die massiewe griep epidemie van 1918 en die mees onlangse Ebola epidemie van Sierra Leone. Al hierdie epidemies was wêreldveranderende epidemies. Alles het die mensdom kon beproef. En toch kon die mens na elke epidemie sê, God was daar. Op een baie mysterieuse en dikwels onverklaarbare manier was God daar en het hy sy mensdom stijf vasgehou. So ook vandag. Nou, hoe kan ek so sê? Hoe kan ek vandag so sê? Wel, ek hou vas aan die waarheid wat hierdie skrywer aan die gemeente in Hebreërs geskryf het, waar hy sê, Jesus Christus is dieselfde gister, vandag en vir ewig. So, watter uitwerking het hierdie waarheid op die vroeë kerk gehad gedurende die vorige epidemies? Wel, hulle het werkelijk weer van ander begin omgee, wat gelei het tot 'n nuwe vertroue op die Here. Hulle het die Psalmboek herontdek as 'n onvervangbare bron van geestelike verdieping. Hulle het weer besef hoe belangrik verhoudings in die liggaam van Christus is. Verhoudings wat ondersteuning bied. Verhoudings wat kom en gerus, mense gerus stel. Hulle die waarde van beide egte klaag, sowel as 'n diepe dankbaarheid herontdek. Beide in die privaat, maar ook in die openbaar. En die belangrikheid van spanwerk, sowel as medemenslikheid, was in hierdie tyd, toe die epidemie sy grootste gevaar ingehou het, die mees prominent in gelowiges se lewens. Geliefdes, mag ons die verlede gebruik om vrede te bring in ons hede. Mag ons vashou aan die belofte van God se nabyheid, alhoewel hy soms, veral nou, miskien 'n bietjie ver voel. En mag ons weet dat Christus gister, vandag en vir altyd die oorwinnaar is. En aangesien ons sy kinders is, aangesien hy een is met ons, dit ons ook meer as
oorwinnaars maak. Amen. Gemeente, baie dankie dat u by ons ingeskakel het. Mag u uiters geseënde week hê. Gee om vir die familie. Stuur WhatsApps vir die vriende wie u nie mag sien in hierdie tyd nie. Kom ons kyk na ons die mense wat vir ons werk, hoe ons nie op een of ander manier vir hulle kan bystaan in die tyd wat hulle nie werk nie. Kom ons dink aan ons klein besighede en kom ons bid vir die liggaam van Christus om werklik haar staal ook te wys. Tot ziens.